Baie jare terug. Ek verjaar as die Here wil die 6de April. En 'n hele paar jaar terug, jy was nog in Pretoria gebly, kan seker meer as 15 jaar terug wees. Maak die Here vir my C-Max gevangenis op. En jy het nie sommer daar gaan met nie, want daai ouens het nie chappies gesteel nie. Kyk, hulle was 23 van die 24 hier toegesluit. En kom hulle net so vir so 'n uur uit, want hulle is soos 'n binneplaasie, Barry. Maar hy is lyk so 'n hok. Beamptes loop bo met haalgewere en outomatiese gewere. En die Here maak toe vir my 'n geleentheid daar dat ek haar kan gaan bedien. My vrou was saam en ons stap hier daar en hy gang af. Wat na die binneplaasie toe, dan staan daar 1400 jaar vonnis. Moses se tolie. Soos jy nou daar afstap. Kyk eens manne wat Oh, dis reeks lank wonder is. En maar in daai tyd kom Passion of the Christ, die film, uit. En ek en Hanna bid vir die tyd en ek sê, Here, ek wil nie net die fliek kyk, ek wil op 'n geestelike journey gaan. En weet jy wat slat my na hele fliek? Ja. Toe hulle die kruis omgee. Hy Jim Caviezel wat nou die Jesus karakter was en hy omhels die kruis. En so vir so dat een van die wat saam hom gekruisig geskree. Is jy mal? Is jy 'n fool? Wat, hoekom embrace jy dit? Lyk of jy bly is om die kruis te sien. En dit het my die hele en ek is die hele film verder by. Nou vra ek die Here, wat is dit? Wat wil U vir my sê? Wat wil U vir my vertel? Was dit regtig so iets? Was jy regtig bly om die kruis te sien? Hoe kan 'n mens bly wees as jy weet en jy is as God weet jy presies wat met jou gaan gebeur? En yes, en hoe sê ek, is dit omdat U geweet het jy gaan vir my sondes. Jy weet, dan moet jy maar vir jouself ook nou hier in die ding en alles ek ervaar ek yes. En die dag is ons op my birthday, net na ons die film gaan kyk het, gaan ons see Max toe en na die tyd, ons het tog in Krugersdorp gewoon. Is ek en my vrou daar in 'n winkelsentrum in Roodepoort. Wat was in Westgate. Groot mens op my. Ons staan in 'n Gospel Direct boek, daai ouens van hulle is ook maar op toe. En ek vat 'n tydskrif en toe ek hom oopmaak, is daar 'n vol bladsy foto van daai scene waar hy die kruis so embrace. Wow. En ek sê vir Hanna, ek sê, kykie, ja, dit is dis heavy stuff hierdie, want hier is die scene waarvan ek praat. En asof niemand dit so beleef nie, maar ou vra mos nou, ek wil op 'n geestelike journey gaan. En Hanna bless my, ek is baie lief vir Jimmy Swaggart se musiek en sy bless my met 'n CD. Was toe twee, koop sy toe vir my. Kom maar, hy sê gaan saam met 'n vriendin koffie drink. En ek sit die ou in. En ek raak so aan die slaap op die bank. En asof 'n engel my wakker skud en sê, luister. Jo. En dit wat jy nou gesê het van carpenter, houtwerker. Toe die liedjie begin speel en Jimmy Swaggart sing, "First he made a hill. He knew they will call Calvary. Then he made a tree. Dat hy the cross. He gave sunshine, water. Hy het daai boom groot gemaak." So hy het presies geweet wat se boom was dit. En hy sê, dis hoekom ek hom omhels het, want ek het selfs geweet die so 'n beheer was God dat daai kruis wat gemaak is, het hy, jy weet, ou Mel Gibson, een keer hoor ek in 'n gesprek, hy sê hy was possessed by God om iemand film te maak. Sê ek, nee, hy was nie possessed nie, hy was anointed by God. So hy was baie opwindend om ek is baie excited om die resurrection wat op pad is. Hulle sê dit gaan vir ons skud.